protect son. Ons is eie gangster om onsself te protect. Nie vir sovare. Ek sluit jou af. Wat sy in is. Wat sy in. Sy kan nie uit nie. Sy is my broer, Ibi. Al die tyd, my Mita. Al die tyd. As man vang, man staan. You know? Stik vir die top daar. The young ones. Jy moet vaak saam wees, Abraham. Dit is cool. Is daar ons iets van jou? In jou gang, young ones? Ons het een pik gesign. Man vang, man staan. Nou staan man vir julle eie noakas, man. Ons is die young ones. Dat is wat we die leidde te sê. Ik kan stories vertel. Een brieven skryf. Maak net even zeker dat ik vertel een kwaai story vanavond. Vanmorgen was jy oor. Vandaag vat ik voor jullie op een bouwtrip. Die is ook die bandieten of nommers. Ons meet in die mijn. Ons gaat recht door die dak. In die kop, toe in die bos. Gams verlaag toe, een blad op sy rug. Die boere, hulle grijp het dok. Hy beweeg vinnig in Gams sy richting. Sê hem al sy huis. Toe liever lul die goeie vrouw. Roem. Ek slaap samen huis. Daar is jou probleem nie. Ek. Onder jouw protection. En stiep wakker vannacht. En sy aanvallers.